rolprent te maak is om 'n droom te vergestalt en dit in 'n bioskoop te laat wys vir die mense sonder drome. Jy bring drome vir mense. En daai droom moet eenvoudig oorspoel in leë siele in. En jy moet vir hulle nuwe lewensvreugde, nuwe ervarings, nuwe begrippe gee. Ek sou so graag weer eendag wil jonk wees om net te sê kom ek wys vir julle hoe werk 'n droom. In 'n tyd dat niemand wou praat nie, het Jans Rautenbach ons 'n stem gegee. Nou bied kyk net jou 'n blik op die man en sy werk.